Hoe meer ek daaroor dink, raak dit vir my al duideliker dat hierdie uitsprake en opdragte van Jesus nie so moeilik is om te verstaan nie, maar wel 'n groot uitdaging om te gehoorsaam. Vandag kyk ons na wanneer mens iemand help. In Matteus 6 se eerste 4 verse sê Jesus: "Moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie, want dan kry julle geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. As jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitbasyn nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, sodat mense met lof van hulle kan praat. Maar dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy iets vir die armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan bly. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon." As ons mooi daarna kyk, dan sien ons in Matteus 5, sê Jesus, ons moet sout wees vir die aarde, ons moet lig verskaf aan almal in die sogenaamde huis om ons, en daarmee bedoel hy, ons moet iets werd wees vir ander mense. Dit sluit aan by die inleidende woorde van sy bergrede, in Matteus 5 vers 7 en 8, waar hy sê: "Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien." In hierdie gedeelte sê Jesus, ons moenie nuttelose Christene wees, wat niks beteken vir die mense rondom ons nie. Ons moet onselfsugtig wees, ons moet sout wees en ons moet ons lig helder laat skyn. En hierdie het te doen met ons getuienis en met praktiese Christenskap. Maar wat moet altyd ons motief wees? In vers 16 sê Jesus dit duidelik. Hy sê: "Ja, laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien, maar die rede daarvoor is dat julle Vader wat in die hemel is verheerlik sal word." Ons motief moet nooit wees om self eer of beloning te wil ontvang nie. En daarom dink ek het Jesus die volgende gedeelte bygevoeg in hoofstuk 6, waar hy gesê het dat as ons byvoorbeeld armes help, moet ons dit nooit doen vir beloning of vir applous nie. Hy sê as jy dit doen vir applous, dan is die applous jou beloning. Nee, sê Jesus, dit is wat die skynheiliges doen in die sinagoges en selfs op straathoeke, sodat mense vir hulle kan hande klap. Ons moet dit ongesiens doen en selfs vir niemand daarvan vertel nie. Jesus sê die daad moet geheim bly, dit moet verborge bly. Net dan kan ons 'n beloning van ons hemelse Vader verwag. En nou hier is 'n uitdaging. Gaan doen vandag of môre vir iemand iets goeds of seën hulle met iets tasbaar en moet vir niemand daarvan vertel nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons so geseën het met so baie om te kan gee, om sout te kan wees en lig te kan wees vir mense rondom ons. Help ons dan ook om dit nooit te doen vir erkenning of vir eer nie, om dit selfs in die geheim te doen. Wys ons ook vir wie en waar ons dit vandag of môre kan doen. En hou ons oë oop hiervoor, Here, dat ons barmhartigheid kan betoon, sodat U daardeur verheerlik kan word. Dankie dat U ons so liefhet, dat ons genoeg liefde het om te kan uitdeel vir ander ook. Amen.